Ek is hier by Solidariteitse kantoor, he. Hulle het my saak uitgegooi. François van whoever hy is, wat my reeds geoordeel het, wat vir Solidariteit werk, het nou reeds vir my gesê, hulle gaan nie my saak verder vat nie, want daar is nie genoeg meriete nie. Ek het my job verloor as gevolg van Komatsu, en hulle sê vir my, dit is nie die moeite werd om hierdie saak te ondersoek nie. Die bliksemse Komatsu mense het my gestuur na 'n kopdokter toe, omdat hulle dink ek is siek in my kop, omdat ek glo in die Bybel. En nou sê die ouens vir my, hulle kan niks vir my doen nie. Dit is die bliksemse Solidariteitse kantore hierdie, wat my nie wil fucking help nie. Die mense het my job laat fucking verloor. En nou gaan ek my kop verloor. Hulle sluit die bliksemse kantoor vir my toe, want hulle weet, hulle gaan nie my saak verder vat nie. Hoor julle my bliksemse stem na buite? Ek het my job verloor, as gevolg van Komatsu, en as gevolg van Solidariteit wat ek elke maand betaal. Die bliksemse mense help een mens nie. Ek hoef elke bliksemse alarm in die plek gaan af. Ek is gatvol. Vader gaan die mense kom uitsorteer. En ek sal elke dag op hierdie gebouw kom staan. En so hard praat soos wat ek nou praat. Want Solidariteit, wat veronderstel is om mense te help. Help een mens nie. Ek het die kerk se deure aan die brand gesteek omdat hulle vir julle fucking lieg. Hulle het van hierdie persoon gemaak wie hy is vandag. Dis ek wat die kerk se deure aan die brand gesteek het. Omdat hulle vir julle lieg. En julle gaan allemaal vrek as gevolg van die kerke. As julle nie bekeer nie en julle keer nie terug na die Vader toe nie, dan gaan hy julle uitsoort. Ja, homie, ek is mal. Komatsu het my mal verklaar. Ek was by 3 kopdokters gewees. Ek was by 3 kopdokters gewees. Die derde het gesê, ek is fijn om te gaan werk. Komatsu het my gefeier. Hulle hou my pensioen terug. Julle hoor my stem. Dit is my stem, Joe Lawrence van Katu. Ek is hoëffens die plikse man. Want hulle het my saak weggegooi van die CCMA af. Kry die fucking polisie, laat hulle my toesluit. Hulle het my reeds toegesluit. Ek is gatvol vir hierdie wêreld. Gatvol. Hierdie ding moet viral gaan. Vader, ek vra u hulp. Ek vra u hulp. Ek sit op hierdie straat. As gevolg van Solidariteit en as gevolg van Komatsu. Hulle het my gefeier omdat ek in die Bybel glo. Hier sit mense op die strate wat nie werk het nie, omdat hier baie mense is wat hulle eie sakke vol geld maak. Ek sal hier elke dag na hierdie Solidariteitskantoor toe kom, totdat hulle my sak CC en my toe vat. En ek sal hier met allemaal kom praat. Julle weet nie dat die seun op pad is terug nie. Julle weet het nie, want die kerke hou dit vir julle weg. En omdat ek die waarheid wil uitbring, sluit hulle my toe. Ja, ek het 'n paar kras woorde gebruik, want ek is die plikse man. Laat die ding viral gaan, ek gee nie om wie luister nie.